Terwyl ons sit, kom ons bid saam. Wonderlike Here, wat 'n voorreg om saam as geloofsfamilie in U teenwoordigheid te wees vanoggend. Om saam te kan sing en liedere vir U te kan gee, terwyl ons ook in ons eie harte na U toe kom. En ja, Here, kom bid ek dat as ons vanoggend hier saam is, dat U ook ons saamwees sal gebruik en sal seën, sodat ons kan hoor wat U vir ons wil sê. Here, dankie vir die voorreg dat ons op hierdie pragtige herfsoggend by mekaar kan wees en U woord vrylik kan luister, vrylik kan lees. En ja, Here, dis iets wat ons so vanselfsprekend aanvaar, maar dankie vir die voorreg dat ons as gelowiges dit vanoggend kan doen. Dankie dat ons die woord het waarvoor ons lewens kan inrig. En Here, as ons nou uit die woord uit gaan lees, bid ek dat U ook die woord sal seën. Kom Here en praat met ons elkeen, want ons as die kinders wil graag luister. Amen. Geliefdes, ons gaan saam lees vanoggend uit Hebreërs 12. Hebreërs is redelik aan die einde van die Nuwe Testament, net na Jakobus voor 1 Petrus. Hebreërs 12 vanaf vers 1. Terwyl ons dan so groot skare geloofsgetuies rondom ons het, laat ons elke las van ons afgooi, ook die sonde wat so maklik verstik, en laat ons die wedloop wat vir ons voorlê, met volharding hardloop, die oë gefestig op Jesus, die begin en die volëinder van die geloof. Terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur, sonder om vir die skande daarvan terug te deins. En hy sit nou aan die regterkant van die troon van God. Hou hom voor oë, wat so 'n vyandige optrede van die sondaars teen hom verdra het. Dan sal julle nie geestelik moeg word en uitsak nie. Tot sover by die Skriflesing. Ek wil jou graag vra om jou Bybel oop te hou, omdat ons ook bietjie die stuk vooraf ook bietjie na gaan kyk, as ons nou gaan saam na hierdie teks kyk. Jy wonder seker vanoggend, hoekom het ek tekkies aan? Die wat nog nie gesien het nie, ek het my blou tekkies aan, en daar is twee tipe mense, jy kry hardlopers en jy kry nie hardlopers. En jy kan jouself besluit waar jy wil wees. Nou, baie keer in 'n gesprek, as iemand hoor ek hardloop, dan sal hulle vir my sê, ja nee, hulle hardloop nie, as niks hulle jaag nie. En dan die ander, die geestelike weergawe daarvan. Het jy nie die Bybel gelees, dit is verkeerd om te hardloop nie. Wie kan vir die teks aanhaal waar dit staan? Spreuke 28. Dit is net die goddelose wat hardloop as niemand om jaag nie. Nou, my vrou sê, daar is net een net erger as 'n man wat hardloop. En dis 'n man wat nog nie vandag gehardloop het nie. Ek lees die verhaal van twee gasinspekteurs, wat in die een blok hulle bakkie parkeer het, en so by elke huis gasinspeksies gaan doen het. En toe hulle by die laaste huis kom in die straat, toe doen hulle die inspeksie, en hulle besluit toe of mekaar te sê, kom ons kyk wie kan eers by die bakkie wees. En die twee ouens hardloop na die bakkie toe. En terwyl hulle so hardloop, is hier 'n vrou agter hulle, wat hyg. En hulle stop aan en sê, hoekom hardloop jy saam? En die vrou sê, maar julle kom net van my huis af. En as daar 'n gasprobleem is, dan was ek 'n moeilikheid. Want sy het gehardloop asof haar lewe daarvan afhang. En ek wonder of ons al by die punt gekom het dat ons hardloop asof ons lewe daarvan afhang. Want die Hebreërskrywer gebruik hierdie beeld
dat ons geloofslewe is soos 'n wedloop. En dat ons hardloop en behoort te hardloop asof ons lewe daarvan afhang. Maar nou sukkel ons nogal bietjie daarmee. Die belangrikste nogal van hardloop is, mens moet net begin. Ek dink baie mense het al, ek was een van hulle, wat gesê het, ek wil nog graag eendag hardloop. En ek wil nog graag eendag komrades hardloop. En hierdie week is ek herinner, met die vreugde van Facebook, het iemand 'n foto opgesit van 12 jaar terug toe ek begin hardloop het. Ek het vir 'n oomblik gedink ek wil dit vir julle opsit, maar ek het besluit ek sal maar liewer nie. Dit het nogal iets gevat om te begin. En toe ek wel begin het, het dit maar moeilik gegaan, ook aanvanklik om aan die gang te kom, en het ek daarom nou al die vreugde bietjie van hardloop al ervaar. Maar in ons geloofslewe is dit baie keer dieselfde. Dat ons dink, ons moet net begin, met ander woorde, ons moet net gered wees. Ons daarom net sê, ons herken die Here as ons verlosser, en dan kan ons dit daar los. Maar nou help Hebreërs se teks my vanoggend om ons aan te moedig dat hy iets meer sê. En daarom wil ek graag sê, as hy in vers 1 begin deur te sê, terwyl ons dan so groot skare geloofsgetuies rondom ons het, dan wil die skrywer vir ons eerstens sê, kyk terug. En daarom, as ons na Hebreërs 11 kyk, as ons dan die koppeling maak van dat die lewe en ons geloofslewe, wat ek graag wil sê is die lewe, ons geloofslewe is soos 'n wedloop. En dat ons moet deelneem en ons het mekaar nodig om aan die wedloop deel te neem. Dis oor 'n maand komrades en dalk oefen, jy of ken jy mense wat oefen daarvoor en dit weet ons waaroor dit dan ook gaan. Dalk is jy self 'n sportpersoon wat graag aan sport deelneem en jy weet wat dit vat om by daardie punt te kom. En so kom ons geloofslewe. Is dit belangrik dat ons ook sal oefen. Maar belangrik is dat ons perspektief sal behou. En nou help Hebreërs ons om te sê, as ek oefen, as ek deel is van hierdie wedloop, kyk bietjie terug. En nou wil ek hê, jy moet saam met my kyk na Hebreërs 11. As ons sê, wat is geloof dan? Dan sê die skrywer vir ons, geloof is om te glo, is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien. So partykeer voel dit of mense geloof so verniet is, asof dit nie sin maak nie. Dan help Hebreërs 11 ons juis om te sê, selfs wanneer ons nie kan sien nie, weet ons dat ons besig is om saam met die Here op pad te stap. Dat die Here met ons op pad stap en dat ons hom daarmee kan vertrou. Want dit lyk nie altyd in ons lewens of ons kan sien of dit enigstens sinvol is om die Here te dien. In die afgelope tyd met 'n paar mense by stil gestaan en gesê, maar wat my vra, maar hoekom gebeur dit? Ek dien dan die Here. Dan is die antwoord wat sê, ek weet ook nie, maar wat ons weet is dat die Here ons nie sal los nie. En daarom wil ek jou uitnooi om weer deur Hebreërs 11 by die huis te gaan lees. Maar ek wil so kursories net deur Hebreërs 11 gaan, van volgelinge van die Here wat geglo het, al het hulle niks gesien nie. Daar in vers 4, Abel wat geglo het. Henog wat geglo het in vers 5, dan staan daar mooi van Henog, dat hy geleef het, soos God het wou. Henog was iemand wat in afhanklikheid van God geleef het, en hy het geglo, al het dit nie vir hom sin gemaak nie. Noag in vers 7, wat ook geglo het, al het hy nie alles gesien nie, dit nie geweet het hy God vertrou. Abraham, wat geglo het toe God hom geroep het. Abraham, wat geglo het toe sy vrou onvrugbaar was. Abraham, wat die Here vertrou het, dan staan in vers 13 van Hebreërs 11, terwyl hulle steeds geglo het, het al hierdie mense gesterwe sonder om te verkry wat beloof is. Maar hulle het in die verte gesien en daaroor gejuig, en het erken dat hulle hier op aarde slegs vreemdelinge en bywoners is. En dan gaan hy aan in vers 17 van Abraham wat vertel, en van Isak, en van Jakob, en van Josef, wat ook die Here vertrou het. Op my opgeval het vers 23, die ouers van Moses het geglo, en daarom het Moses geword wie hy geword het, met die hulp van die Here.
Die rol wat ons as ouers het en ouer mense in ander mense se lewens wat ons help op hierdie reis. Onthou wat Hebreërs 12 sê, in hierdie skare van geloofsgetuies, is hierdie almal geloofsgetuies wat ons aanmoedig om te kan aanhou glo. Vers 24, Moses wat geglo het. Vers 27 staan daar die mooi woorde van Moses. Hy het volhard soos iemand wat die onsienlike God sien. Moses was iemand wat volhard het soos iemand wat die onsienlike God sien. En help dit ons op ons geloofspad, wanneer ek nie altyd kan sien wat voor my is nie, dat ek kan leef en kan volhou soos iemand wat die onsienlike God gesien het. En dan vertel dit van die Israeliete en van Rahab, en dan sê hy, is 'n klomp mense, Gideon en Barak en Samson en Dawid en Samuel en die profete, wat hy nie eens kan opnoem nie. Hulle almal is geloofsgetuies wat ons help, as ons terugkyk op ons reis, wat ons gehelp het tot hiertoe, en ons steeds help. Maar nog 'n ding op ons pad, wat ons, as ons aan hierdie wedloop deelneem, met hierdie geloofskare rondom ons, dan sê Hebreërs 12, kyk bietjie rondom jou. Kyk bietjie rondom jou. En ek wil jou vanoggend vra, wie is die mense wat 'n belangrike rol in jou lewe speel, op jou geloofspad? Want geliefdes, ons kan nie ons geloofspad alleen stap nie. Baie keer dink ons dat ons geloof lewe moet privaat wees. Ons lewe met verhouding met die Here is persoonlik, maar is nie privaat nie. Ons stap saam met ander mense die pad, en het ons mekaar nodig om die pad te stap. En ek wil net vir 'n oomblik dink, wie is daardie persone wat jou geloofsgetuies is? Van hulle leef dalk nie meer nie. Dalk 'n ma of 'n pa, 'n boetie of 'n sussie, 'n oupa of 'n ouma, 'n oom of 'n tannie, wat moeite gedoen het om die geloofspad saam met jou te stap. En steeds saam met jou stap. En dit moedig jou om aan te gaan, wanneer dit selfs moeilik raak, om te weet dat hierdie mense my ondersteun. So op ons geloofspad, op ons geloofshardloop, wedloop, kyk ons nie net terug nie, ons kyk ook rondom ons, en ons sien wat gebeur. Meer nog, ons geloofsfamilie pad, van hoe die Here oor meer as 30 jaar al met ons geloofsfamilie pad stap. Van julle is al van die begin af hier. Ek het nou die dag ontdek dat ek al 22 jaar in die gemeente is. En kon sien, en saam met 'n klomp van julle die pad gestap het. En ervaar het hoe die Here ook in ons geloofsfamilie groei bring, geloof bring, en dat ons saam die pad kan stap. Ons is 'n groot skare. Maar nou sê hierdie teks ook, dit is soms moeilik, mens raak soms moeg, as hy sê, so laat ons die wedloop wat vir ons voorlê volharding hardloop. Want hy sê ook, pas op, laat ons elke las afgooi, laat ons elke las afgooi, ook die sonde wat ons so maklik verstrik. So dit is so, dat ons raak partykeer moeg, dat ons hardloop partykeer by wyse van spreke met goed saam, wat nie nodig is om mee saam te hardloop nie. As jy maar net self hardloop, dan is dit so dat jy probeer jouself so lig as moontlik maak. En moet jy nou in hierdie tyd voorkomende so sjokolade neus sê dat jy ligter is. Ek dink dis die teks wat daar staan, so jy minder sjokolade eet. Nee, dit is sommer net 'n kantlyn opmerking. Is dat ons elke las sal afgooi, want in ons geloofslewe loop ons heeltyd met goed saam, wat nie altyd nodig is om mee saam te loop nie. Daai skuldgevoelens, daai van ek is nie goed genoeg nie, die Here kan seker nie vir my wees nie. Al daardie laste maak dat ons nie deelneem aan die wedloop van die lewe nie. En nou kom Hebreërs vanoggend en sê, maar gooi dit af. Stap saam die pad, hardloop saam. Ook die sonde wat so maklik verstrik. As daar definitief goed is wat jy weet, 'n skeiding bring te sê, Here, maak klaar daarmee. Dit help nie ek probeer hardloop en ek doen heeltyd goed wat my potjie nie. Ek maak heeltyd goed wat dit my moeiliker maak nie. Nee, ek wil graag so maklik en so goed as wat ek kan hardloop.
So daarom sê hy hardloop met volharding. En dan kom hy by die volgende punt en sê, kyk vorentoe. Hoe kan ons op hierdie pad hardloop? Ons moet nie terugkyk van mense wat vir ons geweldig baie beteken het nie, en dat ons rondom ons kyk dat mense saam met ons kyk nie, maar kyk ook vorentoe, as hy vers 2 sê, die oog gefestig op Jesus, die begin en volëinder van die geloof. So sien die groot prentjie raak. Weet dat ons nie alleen hierdie wedloop hardloop nie. Weet dat Jesus saam met ons hardloop, wat begin het en saam met ons sal klaarmaak. Dan staan daar verder, terwille van die vreugde wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur, sonder om vir die skande daarvan terug te deins. En hy sit nou aan die regterhand van die troon van God. Ons is pas deur Paasfees, wat ons dit intens weer beleef het. Om te besef dat Jesus vir ons elkeen gesterf het, maar vir ons elkeen opgestaan het, om juist saam met ons hierdie wedloop te kan stap. En dan gaan hy verder, hou hom voor oë, wat so vyandige optrede van die sondaars teen hom verdra het. Dan sal jy nie geestelik moeg word en uitsak nie. Voel jy dalk vanoggend moeg en uitgesak? Dan is Hebreërs 12 juist vir jou om te kan sê, kom, hardloop jy saam. Kom jy saam. Hou jou oog op Jesus. Kom hardloop saam. Gaan soek miskien dalk daardie persone op wat 'n geloofskare is wat jy sal sien dat jy deelneem. Wat saam met jou die pad wil hardloop en besorg is vir jou en lief is vir jou om saam met jou weer die pad te kan stap. Om jou oog te hou op Jesus. Om by die eindstreep te kom. Mens kan begin, maar mens moet eindig. En dan, interessant, altyd met die Comrades medaljes, julle weet ek het interessante geskiedenis met Comrades, en ek sê altyd, met Comrades stel hulle nie hoeveel keer die begin het nie, maar hoeveel keer die klaar gemaak het. Want ek het meer keer begin as die klaar gemaak het. Maar toch kon ek elke keer weer deelneem. My heel eerste Comrades wat 12 jaar terug was, het ek nie klaar gemaak nie. Want ek was nie goed genoeg voorbereid nie. Kan ek nou sê, ek het nie toe so gedink nie. Maar ek het toe besluit om weer terug te gaan. En kon ek daardie tyd weer 'n paar Comrades klaar maak. Die preek gaan oor Comrades nie. Die preek gaan oor, waar is jy in jou lewe? Dat jy by 'n punt al gekom het wat jy sê, kom ek los dit. As ware, Comrades is nie vir my nie. Daai ding kan ek nie regkry nie. Daai verhouding wat ek heeltyd mee torring, is nie vir my nie. Of daai ding waarmee ek vroeg, is nie vir my nie. Kom ek aan op. Dan wil Hebreërs vanoggend vir jou en vir ons as geloofsfamilie aanmoedig om weer 'n keer te probeer. Om te onthou dat daar 'n geloofskare is wat agter ons is. Daar's geloofskare rondom ons, daar's toeskouers saam met ons, wat ons aanmoedig en sê, hou die oog op Jesus. Want hy is die begin en die volëinde van ons geloof. En om dan Paulus aan te haak, wat sê, die goeie werk, wat God in ons begin het, sal hy volvoer tot die einde toe. So as jy jou tekkies aangetrek het, by wyse van spreek, in jou geloofsreis, om saam met die Here te hardloop, sal hy jou nie los nie. Hy moedig jou aan, en daarom wat jou aanmoedig, wil jy hierdie tyd wat voor lê, jou geloofstekkies aantrek, en saam met die Here die pad stap, omdat ons geloofskare het rondom ons, wat ons aanmoedig, sodat ons saam die Here kan dien. Ons het mekaar nodig, om saam die pad te stap. En mag jy nie moeg raak, en geestelik moeg raak en uitsak nie, maar saam met ons die pad stap, om die Here ons nooit sal los. Amen. Kom ons bid saam.
Dankie dat U ons nooit los nie, dat ek in my geestesoog kan sien hoe die skares ons toejuig en hoe U by die wenstreep staan en ons aanmoedig, dat ons steeds sal volhard. Dankie Here dat U nie net vir ons nie, maar ook ons geloofsfamilie nooit los nie. En dat U deeltyd met ons die pad stap. En daarom Here wil ek graag bid vir elkeen vanoggend wat deel is van ons geloofsfamilie, wat elkeen op deel is van 'n wedloop. Party aan die begin, party aan die einde, party langs die pad moedeloos en wil nie verder hardloop nie. Maar dankie dat U ruimte het vir elkeen van ons, sodat ons saam die pad kan stap. En Here, ek wil graag bid dat ons sal beleef dat U langs ons hardloop, dat U saam met ons is. Dankie dat ons dit kan vra. En Here, ons wil vra dat U vir ons oë sal gee, dat ons dit sal raak sien. Dat U nie net agter ons is nie, nie by ons, net by ons is nie, maar ook voor ons is. En saam met ons die pad stap. Ons sê vir U daarvoor dankie. Amen. Geliefdes, voordat ons dankoffers gaan opneem, het ons ook die voorreg vanoggend om 'n nuwe gemeenteraadslid te bevestig. En ek wil graag vra dat ons gemeenteraadslede wat hier in die diens is vanoggend asseblief vorentoe sal kom en saam met my hier sal kom staan. Nou wil ek graag vra dat Leon Klopper ook vorentoe sal kom asseblief, Leon. Geloofsfamilie van ons Here Jesus Christus. Jesus gebruik mense om sy werk op aarde voort te sit en hiervoor het hy deur sy Gees 'n verskeidenheid van verskillende gawes aan sy kinders gegee om te help met die opbou en uitbou van sy koninkryk in die kerk hier op aarde. Die naam van Leon Klopper is 2 maal aan die gemeente voorgehou en aangesien daar geen beswaar teen sy geloofsvertuigings en lewenswandel ingebring is nie, aanvaar ons dat die gemeente hierdie verkiesing goedkeur en kan ons nou voortgaan ook om hom te bevestig. Liewe Leon, jy het 'n besondere gawe van die Here ontvang om as geestelike leier in sy diens te staan. Die Here verwag dat jy as leier mede-verantwoordelikheid sal aanvaar vir die geestelike groei van lidmate, omdat lidmaatskap in ons geloofsfamilie 'n beskrywing is van 'n persoon se groeiende verhouding met Christus en sy of haar medegelowiges. Verder aanvaar jy ook mede-verantwoordelikheid vir die realisering van ons geloofsfamilie se droom, waardes en gestuurdheid. Volgens die voorbeeld van Jesus vra hy jou om dienend en nederig te lei, te bestuur en te beplan. Jou persoonlike geloofsbelijdenis en lewenswandel getuig van 'n egte groeiende en lewende verhouding met God. Dan sal jy ook in totale afhanklikheid van God jou taak met toewyding en verantwoordelikheid kan aanpak. Antwoord daarom eerlik op die volgende vraag, sodat die geloofsfamilie kan hoor dat jy gewillig is om hierdie diens te aanvaar. Ten eerste, is jy oortuig dat die Here jou geroep het tot hierdie diens? Ten tweede, aanvaar jy die Bybel as die woord van God en die leer van die verlossing en verwerp jy alle leringe wat daarmee in stryd is. Ten derde, beloof jy om die verantwoordelikheid wat hierdie bediening saamgaan, getrou en deeglik uit te voer. En ten laaste, beloof jy om tot eer van God te lewe en onderwerp jy jou aan die liefde vir die vermaning en tug van die geloofsfamilie. Wat is jou antwoord? Wonderlik. Wees getrou in jou voorbereiding en werk met oorgawe aan die familiedrome gestuurdheid. Lei jou daarop toe tot beskikking van God te stel, sonder om daaroor skaam te wees. Geliefdes, hierdie gemeenteraad het elkeen se getroue ondersteuning en voorbereiding nodig. Werk saam met hulle en glo dat God besig is om sy doel met hierdie geloofsfamilie te bereik. En daarom is dit 'n voorreg dat jy deel is dan ook van ons gemeenteraad. Leon en van die ander gemeenteraadslede wat julle hierso sien, het dit eintlik getuig om te sê dat hulle
dit erns maak om ons geloofsfamilie vorentoe te vat. En as jy hulle iewers sien met hulle wil praat, neem vrymoedigheid. En as jy weet van iemand wat ook graag saam met ons kan deel wees van hierdie gemeenteraad, nomineer hulle en dat hulle ook saam met ons leiding neem, ook op die pad vorentoe. Ek wil dan graag dat jy dan ook net jou oorkonde teken en dan gaan ons saam met jou bid ook, Leon. So daarby Gys ons voorsitter net teken asseblief. Die ons jy asseblief daar in die middel staan, dan kan ons rondom jou staan, kan ons hande op sy skouers sit en dan kan ons kom saam bid. Here, baie dankie dat U vir Leon geroep het om in die diens te staan. Dankie dat U getrou is en daarom wil ek graag vir hom, maar vir elkeen ook van ons gemeenteraad wat ook leiding neem, U genade en U liefde toebid, dat hulle elkeen en ons elkeen sal doen soos U van ons vra om te doen. Dankie dat U so die pad met ons stap en dat ons saam met mense kan stap om te doen wat U van ons vra. Dankie vir U oorvloedige genade en U oorvloedige liefde. En daarom wil ek graag in besonder dan ook vir Leon en vir Josie en vir hulle gesin bid, ook in hierdie tyd, dat U ook vir hulle dit baie spesiaal sal maak. Ek wil dit in U kosbare naam alleen. Amen. Kom ons staan en dan sluit ons dan ook ons bediening af met ons slotlied. Baie dankie. Neem elke tree, die hart vol vuur, bid stil verstaan, God is ons lief, moet geloven, leid en brengen, bidden sy uit vir Godse lief. 2000 jaar
nou die seën van die Here. Mag die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God, die teenwoordigheid van sy Heilige Gees, met ons elkeen wees en bly om hierdie wedloop saam te voltooi. Amen.